Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd. Waar ons besig is in Johannes 16 en ons vat die woorde van Jesus aan sy disippels en ons rig dit tot onsself. Ons maak dit persoonlik. Wat sê Jesus vir jou en my? Ons is hier in vers 3. Hy sê hulle sal hulle met sulke dinge besig hou omdat hulle nie weet wie ek is nie en nog minder weet of nog minder wie my Vader is. Jesus sê hulle sal met sulke dinge, die sulke dinge waarvan hy praat, dis die nuttelose dinge, die sonde van die lewe, die mallige jaag vir 'n betekenlose, vrugtelose lewe. Hy sê mense sal hulle besig hou met letterlik verkeerde dinge. Hoekom? Omdat hulle nie Jesus se hart, Jesus se karakter, die Vader se hart, die Vader se roeping en karakter, omdat hulle nie die Godheid ken nie. Die vraag is, waarmee hou jy jou besig? En kan jy eerlik sê, dis in lyn met wat God sê? Nie deur sê ek nie moet van die oggend tot die aand in die kerk sit en by die kerk wees en net kerkspeletjies speel nie. Nee, wat is die passies van jou hart en hoe kan jou passies 'n verskil maak vir die mensdom? Want 9 uit die 10 keer, as jy die Vader ken, sal jy weet, jou passie kom eintlik van hom af. As jy die Vader ken, sal jy weet jy leef uit hom, deur hom, tot hom. Alles is geskape vir hom en deur hom en saam met hom. Mense wat verkeerde dinge doen, leef net vir hulself, leef net vir die eie ek. Mense wat God ken, leef saam met God in hulle passies, hulle roeping, hulle werk. Dit wat jy vandag doen, waantoe jy ry, doen dit saam met hom. Ken hom in alles wat jy doen. Wanneer jy saam met hom is en hom ken en saam met hom leef, sal jy agterkom, jy kry betekenis in die kleinste dingetjie wat jy doen, want jy doen dit saam met hom. Leer ken God, dat hy is by jou, hy is saam met jou. En die dinge wat jy doen, doen dit saam met hom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie groot uitnodiging van u wil deel wees van ons lewe. U wil hê ons moet u ken, u wil hê ons moet, omdat ons u ken, moet ons saam met u leef. En u staan eintlik meer met die arms oop as met die arms toe. U nooi meer in as wat u wegjaag. En daarom, as ons u ken, sal ons besig bly met die dinge van u. Ons sal so werk, so leef, dat u verheerlik word in alles wat ek doen. Selfs die kleinste dingetjie word verheerlik deur my lewe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.